Nou, as ons kyk na God se verbondsvolk in die Ou Testament, dit baie belangrik dat julle mooi sal luister. Die volk Israel. Julle weet hoe die meeste van ons weet waaruit die volk Israel bestaan, hoe het hulle uit Egypte uitgetrek van Farao af en hoe die Here hulle uit daai slawerny uitgebring het binne die beloofde land. Ons ken almal daai verhale. Ons weet ook hoeveel keer het hulle ongehoorsaam geword en dat God se toorn vlam, maar straf God hulle en dan vra hulle weer vir vergifnis en so het God maar van leiers en konings en profete God het hulle gebruik om die volk te waarskien, hulle te waarskien, hoeveel keer het hulle na al die wonderwerke wat God vir hulle gedoen het, nog steeds aangegaan met sondes, en op een of die dag, die eindresultaat van ongehoorsaamheid, hulle is in ballingskap weggevoer. Die meeste van ons ken die Bybel, ons weet, dat in die Ou Testament, dat die volk Israel Godse verbondsvolk was. Verstaan jy, baie belangrijk, dit waar oor die Ou Testament gaan, maar dit is ook baie belangrijk, dat jy sal besef en weet, dat in baie oorloë het baie jode, Israelite ook hulle lewens verloor deur ongehoorsaamheid. Baie Israelite het gesterf. God weet en sien alles. Verstaan jy, wat ek probeer vir jou sê is dat slegte goed gebeur soms met goeie mense ook, en met die Israelite dit net so gebeur, want God is 'n regverdige God, God het nie wit broodjies, nie aannemer van 'n persoon, en net omdat jy sê, se Christen beteken ook grapie, God gaan jou kant kies nie. God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter. Nou, ons weet van die begin van die Bybel af is daar geprofeseer uit die Bybel uit vir die koms van die Messias. Alright, en dit was nou Jesus Christus gewees, en ons het die voorreg gehad om nou nog paasfeest te vier en te sien waar Jesus in die prentjie kom, en dat Jesus die Seun van God is, die Christus, die Messias, Immanuel, God by ons, baie belangrik. Maar dit is belangrik, soveel klein profete en groot profete, selfs Moses het geprofeteer van die koms van die Messias, en waarvoor hy gestaan het. Ek wil regtig vandag vir jou sê, as jy gekyk het na die Ou Testament, as jy gekyk het na die verbondsvolk van God, as jy sekere sondes gedoen het onder die wet en gebooie, en 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig, het hulle jou doodgegooi met klippe. Maar weet jy wat, toe die koms van Messias inkom, toe kom daar genade ook, en die woord sê, gaan uit en sondig nie weer nie. Maar weet jy wat, vir almal van ons is daar genade, ons gooi mekaar nie vandag meer dood met klippe nie. Weet jy wat, vir almal is daar genade, maar die woord sê, gaan uit en sondig nie meer nie. Baie belangrik, ek wil vandag vir jou sê, as ons kyk na Godse volk onder die nuwe verbond, baie belangrik, vertel jy, Jesus het die nuwe verbond kom instel, nou as ons kyk na Godse volk onder die nuwe verbond, dan kyk ons dadelik na die een liggaam van Christus. Nou luister baie mooi. Luister mooi wat die Here op my hart kom lê om aan julle te verduidelik. Jesus Christus het God se koninkryk aarde toe gebring. Hy het die tafel vir ons almal kom gelykstel, en dit wat uit my mond uitkom moet ek kan staaf en bevestig vandag aan elkeen van julle wat luister. Dit is belangrik of jy saam met my stem of jy saam met my stem nie. Luister, trek jou Bybel nader en kyk na die skrifte wat ek vir jou gee. As jy vandag alles mooi deelluister en alles gekyk het wat die Here vir my gegee het om vir jou te gee, en jy stem nog steeds nie saam en jy is in opstand en in rebellie, daaroor is jy meer as welkom, maar jy gaan keuses en besluite hier buite kan maak, en vir elke keuse en besluit is daar 'n prys wat voor betaal gaan word. Verstaan jy, as jy die verkeerde pad volg, op die einde van die dag lei dit tot die dood, so maklik soos dit. Nou, God, ons Vader in die hemel, se direkte opdrag aan Jesus Christus was om na die verlore skape van die volk Israel te gaan. God se opdrag aan Jesus Christus was gaan na die mense toe, die verlore skape van Israel. En dit kan julle gaan lees in Matteus 15 vers 24. Daar staan geskrywe, ek lees dit vir julle. Ek is net gestuur na die verlore skape van die huis van Israel. So Jesus se opdrag was om te gaan na die verlore skape van Israel. Dit was God se opdrag aan Jesus Christus. As ons kyk weer na Jesus, Jesus se direkte opdrag aan sy disippels was om net na die verlore skape van die volk Israel te gaan. Soos daar geskrywe staan in Matteus 10 vers 5 en 6. Hoor hierso, ek lees dit vir julle. So Jesus se direkte opdrag aan die disippels, moenie na die heidene toe gaan nie, gaan na die verlore skape, na die volk Israel toe, die wat verlore is. Alraai, baie belangrik. Dit is die opdrag van Jesus af na sy disippels toe. Jesus het hierdie 12 uitgestuur en hulle bevel gegee en gesê, moenie gaan op die pad na die heidene nie, en moenie ingaan in die stad van die Samaritane nie,
maar gaan liever na die verlore skape van die huis van Israel. Alright, so God die Vader gee vir Jesus die opdrag, jy gaan na die verlore skape van Israel toe, en Jesus outomaties gee die opdrag vir sy 12 disippels, julle gaan na die verlore skape van Israel toe. Maar iets wat vir my uitstaan, wat die Here aan my geopenbaar het, is die volgende woorde. Jesus maak 'n baie, baie belangrike standpunt in die gelykenis van die goeie herder. Hy skryf in Johannes 10 vers 14 tot 16, luister mooi wat ek vir julle lees. Ek is die goeie herder, dit is nou Jesus Christus wat praat. Ek ken my skape en my skape ken my. Net soos die Vader my ken en ek die Vader ken en ek lê my lewe af vir die skape. Ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is nie. Ek moet hulle ook lei. Hulle sal na my stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder. Alraai, so daar wys die Here vir ons, dis alles dieper. Jy sien, jy gaan hierdie antwoorde nie kan kry, as jy nie met God kan praat en 'n verhouding met hom kan hê. Daar sê die Here, hy het nog ander skape wat hy ook moet lei, wat in 'n ander kraal is. Maar weet jy wat? Hulle sal na sy stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder. Alraai, baie, baie belangrik. Jesus het die tafel vir ons allemaal kom gelyk maak en na hierdie leerstelling, as jy hom klaar geluister, sal jy 100% weet waar kom alles vandaan. Want dit wat ek praat, vat ek volle verantwoordelikheid vandag en ek praat uit die woord van God en baie belangrik. Caiaphas, die hoofpriester van daardie jaar, het ook die volgende gesê. Hy was 'n hoofpriester in Johannes 11 vers 49 tot 52. Ek lees dit vir julle, luister mooi. Een van hulle, 'n sekere Caiaphas wat daardie jaar hoofpriester was, het egter vir hulle gesê, julle verstaan niks en julle besef ook nie dat dit tot julle voordeel is dat een man vir die volk sterwe en nie die hele nasie verlore gaan nie. Dit het hy nie uit sy eie gesê nie, maar omdat hy daardie jaar hoofpriester was, het hy geprofeteer dat Jesus vir die nasie sou sterwe. En hy sou nie net vir die nasie sterwe nie, maar ook om die kinder van God wat oor die hele aarde versprei is, tot een volk by mekaar te bring. Dis kritieke woorde, dis belangrike woorde, hou dit in jou agterkop. Simeon het God geprys en die volgende gesê, dit was toe hy besny was, Lukas 2 vers 29 tot 32, Here, laat u dienaar nou in vrede gaan volgens u woord, omdat my oë u verlossing gesien het, wat u gereed gemaak het voor die oë van die volke, lig tot verligting van die nasies en tot eer van u volk Israel. Jesus het die tafel vir ons allemaal kom gelyk maak. Dit is waar die een liggaam van Christus vandaan kom, wat die woord van praat, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Dit is 'n geestelike liggaam, in die geestes realum. Onthou, God is gees. Ons moet God in gees kan aanbid. En dit waar hy liggaam inkom. Verstaan jy nou, ons gaan nou 'n bietjie dieper delf in dit, wat die Here aan my geopenbaar, wat dit aanbetref. Onthou die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Dit is 'n geestelike liggaam in die geestes realum. Die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus. Ek noem die geestelike volk van God. En daar is 'n doel en 'n rede hoekom ek dit so noem, maar ons kom nou daarby uit. Nou, baie belangrik, as ons kyk na die Jode van vandag, wil ek net graag die volgende met almal deel, en die Here het my toegelaat om dit met julle te deel, ek het gevra daarvoor. Baie van hulle was Jesus nie goed gesind nie, ons het dit gesien die tyd wat Jesus op aarde geloop het, baie van hulle was Jesus nie goed gesind nie, hulle was direk verantwoordelik vir Jesus se moord, die skuld van Jesus se moord rus op hulle en hulle kinders van vandag, ja, die skuld van Jesus se moord, rus op hulle en hulle kinders, daar is 'n vloek oor hulle, juist omdat hulle Jesus vermoor het, en dit kan jy gaan lees in Matteus 27 vers 25, baie Jode glo nie in Jesus Christus nie, hulle glo nie dat hy die Seun van God is nie, as ons vandag kyk na, baie van hulle glo nie in Jesus, hulle glo nie dat hy die Seun van God is nie, en dat hy ook nie die Messias is nie, baie van die Jode wag nog vir die Messias om te kom, baie van hulle glo nie Jesus, so hulle wag vir die Messias, hulle wag nou nog vir die Messias om te kom, hulle word geestelik blind en doof gemaak deur Satan en sy bose magte. Nou baie van hulle vervloek Jesus se naam, jy sal nie, dit is wat gebeur, hulle vervloek Jesus se naam, hulle skryf byvoorbeeld sy naam op klippe, dan breek die klippe, dan trap hulle daar op. Nou, baie van hulle volg weer 'n valse Messias, soos ons nou gesien het in 2021 met die paasnaweek in Jerusalem, daai valse Messias wat daar aangekom het. Nou, die Jode, as ons kyk, hulle is ook baie, baie verdeeld, en daar is baie verskillende geloofs-oortuigings en profesieë speel hulle self af in die Dawidstad Jerusalem. Ek bedoel, daar is Christene, soos ons glo, daar Christene,
Dan is daar die Judaïsme geloof, daar is die Islam geloof en dan is daar ateïste. So dis dit is verskillende faksies as ek dit so kan uitbeeld wat te mekaar op die oomblik in opstand is en geestelik, jy kan jouself sê as jy geestelik daarna kyk, hoeveel jy kry twee koninkryke, jy kry God en Jesus se koninkryk en dan kry jy Satan en die Antichrist se koninkryk wat lynreg teenoor mekaar staan as jy geestelik deur God se oë na hierdie wêreld kyk en daai klomp bots alles te mekaar. Verstaan jy? En so dit is baie baie interessant as ons kyk wat daar aangaan, maar ek wil verder aangaan. Net soos baie wit mense vandag, luister baie baie mooi. Luister mooi, drink hy koppie koffie, luister mooi, drink hy koppie tee. Net soos baie wit mense, of sal ek sê die boerevolk, het Simon Petrus ook gedink, die egte suiwer evangelie is net vir die Jode bedoel, net vir die wit mense bedoel, soos die boerevolk aangaan, ons is goed en hulle is sleg, ons is Godse volk, ander mense is die heidene, is ongelovig, is, hulle is nie deel van Godse volk nie, dit is waar, ek wil dit weer lees, ek wil dit weer vir jou, dit is belang, die Here druk het sterk op my hart om vir julle te wys, net soos baie wit mense, of sal ek sê, die boervolk, het Simon Petrus ook gedink, die echte suiwer evangelie is net vir die Jode bedoel, is net vir die boere bedoel, maar God het vir hom, en vir elkeen van ons, die teendeel bewys, in die ware verhaal en gebeurtenis van Petrus en Cornelius, in die boek, Handelinge in die Bybel, baie belangrik, ek wil hier, jy moet een nota maak, ga lees Handelinge 10, en Handelinge 11, As jy kyk na Handelinge 10, sal jy sien hoe Simon Petrus in 'n geestesoorlog, hoe kan ek sê, geestesvoering gaan het, ek weet nie of jy kan het droom of slaap of wat ook al nie, maar in, soos hy in 'n geestesvoering, toe hy daar op die dak gesit het, het is soos 'n visioen, 'n beeld of 'n droom gehad, wat hy sien hoe 'n laken afsak, van die hemel af, van vier punte, en hoe die Here sê, Petrus slag en eet, al die onrein en reindier en onrein kos, slag en eet, en drie keer het die Here dit vir hom gewys, en toe word het weer in die hemel opgetrek, en wie wat hy daar wakker geword, en toe Cornelius wat die heiden was, sy slawe, as ek het so kan stel, sy boodskapper aangekom daar by Simon Petrus, en vir Simon Petrus gevra om na Cornelius toe te gaan, en Simon Petrus natuurlijk vir God gevra, en die Here het vir hom sê, gaan, en toe hy by Cornelius kom, toe sê nie, maar hierdie mense is heidene, en weet jy wat, soos hy die evangelie begin verkondig, het kom die Heilige Gees oor die mense, nog voordat hulle eers gedoop was, en weet jy wat, daar die Here gaan lees, Handelinge 10 vers 44 tot 48, daar sê hulle sien hoe mense die Heilige Gees van God ontvang het, heiden mense, die evangelie van God ontvang het, dieselfde Heilige Gees ontvang het, as wat die Jode het ontvang, en gaan kyk wat het Paulus daar, wat het Simon Petrus daar gesê, hulle die Heilige Gees net soos ons gevang, wie stop het, wie stop ons, om hulle te doop, verstaan wat ek probeer vir sê, gaan lees die Handelinge 10 en 11, dan sal julle sien, die evangelie van God, vir alle mense op aarde is, wit, bruin en swart, man, vrou of kind, maak nie saak waar jy bly nie, maak nie saak van wat die groep, volk of nasie is nie, God se Heilige Gees, as jy hom aanneem as verlosser en saligmaker, as jy glo daai evangelie wat verkondig, kan jy ook die Heilige Gees ontvang, en dit is waar die een liggaam van Christus inkom, dit is 'n geestelike liggaam in die geestesriem, die woord noem het die bruid van Jesus, ek noem het die geestelike volk van God, baie belangrik, want enige persoon wat Jesus Christus aanneem as verlosser en saligmaker, wat glo dat hy die Seun van God is, die Messias, Immanuel God by ons, wat gesterf het aan die kruis, opgestaan het, opgevaar het, jy moet toe, as jy dit met jou mond bely, met jou hart glo, het jy die ewige lewe, vorm jy deel van die een liggaam van Christus, jy ontvang die Heilige Gees, baie belangrik, so, om kortweg vinnig alles op te som, almal is jou naaste, almal is jou medemens, hy is te baie, baie mooi, die twee grootste gebod, die liefde vir God, en liefde vir jou medemens, vir jou naaste, maar almal wat God geskaap het, is jou medemens, is jou naaste, nou gaan ek vir jou vertel, ek gaan het eerst staaf en bevestig, gaan ek vir jou sê, wie is jou broer en sister in die Here Jesus Christus, alright, so baie belangrik, dit wat hier op my hart lê, is dat, almal is jou naaste, almal is jou medemens, as jy vleeslik daarna kyk, dit wat jy wêreld sien hier buiten, die skrif wat die Here vir my gee om vir julle te gee, om dit te staaf en bevestig, is Matteus 22 vers 37 tot 40, ek lees het vir julle,
Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Alraai, baie belangrik. So, liefde vir God, liefde vir jou naaste, vir jou medemens. Nog 'n skrif wat die Here vir my gegee het, is Romeine 13 vers 8 tot 10. Luister mooi. Julle moet niemand iets verskuldig wees nie, behalwe om mekaar lief te hê. Wie sy medemens lief het, voer die hele wet van God uit. Al die gebooie, jy mag nie egspreek pleeg nie, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie begeer nie, of watter ander gebod daar ook al is, word immers in hierdie een gebod saamvat, jy moet jou naaste lief hê soos jouself, die liefde doen die naaste geen kwaad aan nie, daarom is die liefde die volle uitvoering van die wet. Nou baie belang, dis nou as jy vleeslik kyk, so alle mense is deur ons God geskape, dis waar die medemens die naaste liefde inkom. Nou gaan ek vir jou wys geestelik, wie is jou moeder, wie is jou broer, wie is jou susters in die Here Jesus Christus, en die skrif wat die Here vir my gee, is Matteus 12 vers 46 tot 50, baie belang dat jy dit geestelik sal verstaan, dis die een liggaam van Christus, daai geestelik, wie is jou moeder, wie is jou broer, wie is jou susters, die een liggaam van Christus, die gees, jy moet het gees, jy moet deur God se oë kan kyk, dit wat die een liggaam van Christus is, hoor die woord, Matteus 12, vers 46 tot 50, terwyl Jesus op besig was om die mense te praat, sien dit in jou geestes oog, hoe praat hy met die mense, het sy moeder en broer buite gestaan, en hulle wou met hom praat, iemand sê toe vir hom, u moeder en u broers staan daar buite en wil met u praat, kyk wat sê Jesus, maar hy sê vir die man wat dit vir hom gesê het, wie is my moeder, wie is my broers, toe wys hy met sy hand na sy disippels en sê, daar is my moeder en my broers, elkeen wat die wil doen van my vader wat in die hemel is, die is my broer en my suster en my moeder. So baie baie belangrik, jou medemens is buitenkant, vertel, dis ook om jou woord ook sê, as jou vijand honger is, gee hom iets om te eet, as hy dorst is, gee hom iets om te drink, want hy is natuurlik geestelik vastgevang in die bose gevangenskap van Satan, maar wie is jou moeder, wie is jou broers, wie is jou susters, allemaal wat die wil van God doen, en dis ook om dit maak nie saak wat te kleer jou vel is, wat te taal jy praat, maak nie saak waar jy bly nie, maak nie saak of jy man, vrou, vir kind is nie, as jy met jou mond bely, met jou hart glo, Jesus die Christus die Seun van God is, ontvang jy die Heilige Gees, en word jy deel van die een lichaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, ek sê weer, dis 'n geestelike lichaam in die geestesrealm hier buite, baie baie belangrik, alles hier buite gaan oor gees, God is gees, ons moet God in gees aanbid, en wie is natuurlijk ons ware vijand, Satan en sy bose magte, maar ons kom nou daarop. Paulus word opgeroep om vir God 'n volk onder die heidenasies by mekaar te maak, ek sê weer, luister mooi, Paulus, hy was eers Saulus, toe word hy Paulus, hy word opgeroep, hoekom het God hom opgeroep, om vir hom 'n volk by mekaar te maak onder die heidenasies, alright, sien dit in jou geestes oog, onder die heidenasies, waar God hom stuur, moet hy 'n volk by mekaar maak, hy moet bekeerlinge by mekaar maak vir die Here, en die skrif wat die Here vir my gee, om dit vir jou te wys, so die ekte suiwer evangelie van Jesus Christus, is nie net vir die Jode nie, dit is ook nie net vir die wit mense nie, of vir die boerevolk nie, dit is vir allemaal, dit is vir elke volk en nasie hier buitenkant, Handelinge 9 vers 15, dit was Paulus' roeping, ek lees het vir julle, toe sê die Here vir Ananias, gaan daarheen, want ek het hom gekies as my werktuig om my naam uit te dra onder die heidenasies en hulle konings en ook onder Israel, ek self sal vir hom wys hoeveel hy vir my naam moet lei. Right, so Paulus se hoofbediening, die rede hoekom God hom opgeroep het, was om 'n volk van by mekaar te maak, bekeerlinge by mekaar te maak onder die heidenasies, die wat Jesus Christus natuurlik erken het en hom aanbid en dien het as koning, verlosser en saligmaker van hulle lewens. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee, Galasiërs 2 vers 7 en 8. Inteendeel, hulle het ingesien dat die taak aan my toevertrou is om die evangelie aan die nie-Jode te verkondig, net soos dit aan Petrus toevertrou is, om die evangelie aan die Jode te verkondig, dieselfde God, wat van Petrus een apostel vir die Jode gemaakt het, het van my een apostel vir die nie-Jode gemaakt, jy sê my liewe broer en sister, dit is die geheimenis van Jesus' koms, dit is wat ons so massief en groot maak, dit is ook om Satan Godse kinders so haat, hy die tafel kom gelyk maak, verstaan jy, hy het 'n ongelooflike groot oorwinning aan die kruis behaal, Jesus
het God se koninkryk aarde toe gebring. Alles hier buite gaan oor gees. Dit is hoekom geloof so belangrik is om te glo. Verstaan jy om te glo Jesus, om te glo wat om jou aangaan as jy bid, die Here te vertrou, as jy bloed van Jesus pleit en jy vra vir engele, jy moet glo in dit wat jy glo. God is gees. Ons moet God in gees kan aanbid. En in die geestesriem is daar twee koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan. God in Jesus se koninkryk en Satan in die anti-kris se koninkryk. Dit is hoe dit lyk in gees as jy deur God se oë kyk. Nou, 'n mens se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. En my liggaam, jou liggaam, elke persoon, wit brein en swart se liggaam hier buite bestaan uit 'n siel, 'n gees en 'n vlees uit. 'N boom word aan sy vrugte uitgeken. 'N Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook nie. Goeie vrugte nie, baie belangrik, by God is jy reg of weg, daar is nie middelweg nie, vertel jy is of warm of jy is koud, vertel jy, as jy lauw is, sal God jou uit sy mond uitspoeg, en dit sê die Here hart en duidelik in Openbaring vers 15 en 16, skies toch,